kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. As jy hou van Capri slaai of jy hou van mediterrane peusel happies terwyl jy kuier so in die somer, dan wil jy gerus na jou ore spits, want ons maak lekker Capri filo pakkies saam met Lana Dean van Grounded at Echo. Welkom terug by 2019. Nou, dis so lekker om weer terug hier by julle te wees. Ja, ons het lekker laas saam gekook en ons maak 'n baie lekker peusel happie vandag. Vertel vir ons bietjie eers die bestanddele. So, ek weet nie of jy kan onthou nie, maar in Desember het ons bietjie vir julle kom wys hoe om die pesto te maak. So toe dink ons, kom ons doen nou ietsie wat jy met pesto maak wat mense nou oor die algemeen aan sal dink nie. So ons het ons basil pesto hier. Ek wil net sê my pesto is nog steeds wel. Dit was tot gister in die yskas gewees. Dis hoe lank die raklewe is van hierdie heerlike pesto. En ek het hom baie suinig verslind. Ek het hom nie vir my gaste gegee nie. Ek het skelm in die yskas toe gegaan en dit daarvan geëet. So jy gaan nou maar 'n plan jammer, maak. Gasten. En kyk hoe lyk my pens nou. Jy gaan maar 'n plan moet maak as jy dan nou hierdie is vir die huis gemaak. Dan het ons hier so lekker opgesnyde groot tomaties en ons het mozzarella hierso, ons sout en peper. En dan hierso het ons net om die deegie lekker klam te hou, het ons botter gesmelt en dan het ons ook daarby 'n bietjie van Be Well se canola en olive oil mix ingesit. Net so lekker, die olyfolie is lekker vir smaak en die botter is lekker vir die bros gedeelte van en natuurlik om die filo deeg klam te hou. Ja, natuurlik. Ek weet jy het gesê ek filo deeg is jou vriend, maar as jy haar of hom mooi hanteer, ek wil amper sê dis 'n haar. Jy weet dis soos 'n goeie huweliksmaat. As jy vir haar gee wat sy wil hê, dan sy baie goed vir jou, maar indien nie, dan kan dit moeilik wees. So, vertel vir ons bietjie van die filo. Ja, julle sal ook nou sien dis wat ons al klaar gemaak het hierso voor die tyd het ons klaar met botter gesmeer dat hulle nou lekker klam bly, ja. So, filo koop jy so lekker in 'n pakkie en vir my is dit maar maklikste om dit sommer in die pakkie te hou om dit lekker klam te hou. Maar jy sal ook sien ek het 'n klammerige vathoekie langs my as ek voel ek vat nou 'n bietjie lank want die deeg droog baie maklik uit. So jy moet hom lekker lankies so klam hou. So ek rol hom af soos wat ek hom nodig het, dan sny ek hom en dan hou ek hom daar binne en as ek weer nodig het dan rol ek hom weer af. En as sou aan begin praat dan rol hom eers weer toe want dit hang droog uit. Ja, presies. So jy sal ook sien ek sny nie die deeg met 'n mes nie. Ek sny dit sommer met 'n skeer. Die mes gaan partykeer trek 'n bietjie die deeg en dan skeer hy. Dit is nie die einde van die wêreld nie. Jy kan hom bietjie patch en plak, maar obviously as jy hom bietjie meer perfek kan kry dan is dit die beste. Ja. So ek sny sommige so met die hand. Party mense sal hom nou presies gaan meet, maar vir my is dit nou nie die einde van die wêreld nie. Ja. Hoe beter mense hom oprol, hoe beter lyk dit. So ek maak maar net seker dat die velle so naas aan by ongeveer gelyk is hierso. En dan sny ek nou vir my so strokie hierso uit. O, okay, so mense gebruik 'n hele paar van die velle wat dan nou op mekaar is om basies een deegie korsie te maak. Deegie te maak. So ek gaan nou lekker vir julle wys hoe dit werk. So nou rol ek hom weer toe dat ek net seker maak. Dan hierdie sal nou so kan bly vir 'n rukkie. Jy moet hom net lekker vinnig werk dat hy nou nie te vinnig uitrol nie. So ek verkies om twee velle op 'n slag te gebruik. Dit maak net die stukkie deeg wat om die lekkernye is beter. Ja. En ons is mos maar Suid-Afrikaners, ons laai ons deeg om dinge. Ja. En dan smeer ons lekker die bottertjie op die eerste laag. Ja. En dan sal jy jou tweede twee velletjies gebruik. So partykeer sukkel hulle so 'n bietjie om van mekaar af te kom, maar gaan maar net aan met die stryd. Probeer maar net so vinnig as moontlik maar 'n derde ekstra velletjie in is nie. Ja, hy gaan jou waarskynlik net lekkerder wees. 'n Tim Hoax as jy 'n derde vel vir iemand insit in 'n filo deegie waarvan hulle nie geweet het nie, maar hy gaan nog steeds lekker wees. So ons gaan nou begin om hierdie pakkies te vou en as ons terugkom, dan gaan ons daai heerlike tamatie en kapries kaas en basiliekruid pesto saam met Be Well se olie en botter insit bly ingeskakel. Welkom terug. Ons is besig met ons mediterrane Caprese filo pakkies en ons het nou klaar die lesse gekry oor hoe sensitief dog wonderlik filo kan werk soos 'n huweliksmaat. Jy moet haar net mooi hanteer en dan werk sy saam met jou. Lana Dean, wys geweer vir ons hierdie pakkie wat ons nou met botter smeer en dan gaan ons hom nou vul met heerlike wat is die kaas wat mense in 'n Caprese slaai gebruik? Dis mozzarella kaas. Ah, ja. Die basil het lekker sy eie smaak, so jy het nie regtig 'n sterk kaas nodig nie. Ja. As jy nie die basil pesto gebruik nie, kan jy 'n ander wit kaas of 'n ander geel kaas ook gebruik, maar probeer maar net dat jou geur en nie alles sterk is wat saamgaan nie. So ons het nou die eerste helfte het ek nou verduidelik, ons gaan ons twee laagies vat en ek het hom lekker met die botter en die Be Well olive olie gesmeer. Dan vat jy jou tweede laagies en jy sit hulle dwars dat hulle so lekker
X maak, dan smeer je die laagje ook lekker. So hierdie maak hom net lekker bros binnen en buiten, dit hou hom lekker klam nou terwijl ik met hom werk. Want anders gaan hy natuurlijk kraak en breek. Ja, voordat hy in die oond ingaan. En jy wil nie dit nie, hierso kan jy sien dat nou een stukkie gebreek. Dit is maar nou net hoe hy gevou het, maar daar is okay, ons gaan hom sommer net so aanlas. Weer aanplak, ja. So dan begin ek gewoonlik met my kaasie, ek sit hom lekker daar in die middel. Ek hou van die ronde balletjies, jy kan sien dit lyk sommer nou. En dit is lekker dik snit mozzarella, nee? Ja. So hy gaan so cheesy hap en ugh in jou mond. Ja, en dan sit ons gesnijde tomaties. Ek sit net een snij gewoonlik, want mense wil nou nie hê die tomatie moet die hoof geer wees nie. Dan sit ek my lekker basilkie in, jy sit jou sout en peper. En dan hang maar af hoe jy daar oor voel. Ek sit altijd maar 'n tweede stukkie kaas vir liefde in. Oeh, en dan begin jy van die liefde van jou. Dan begin jy met die onderste laagie. So ek vou die onderste laagie oor. Daar kan ons net ons stukkie las. En dan vou jy hom ook so oor weer aan daai kant. En dan vat jy jou tweede laag en jy doen nou net presies dieselfde. Jy vou eers die een kant oor. En dan vou jy die ander kant oor en dan sê jy nou sien, want jy het mos die bottertjie gesmeer, so dan plak hy lekker vas hier aan die onderkant. En dan sit ek net nog 'n laaste keertjie bietjie botter en jy smeer dan sommer 'n hele pakkie so lekker met botter. O, maar dan natuurlik aan die buitenkant ook. Ja, dat hy nou lekker bros is en lekker proe. Dan vat jy nou jou bakplaat. Ek sprui hom gewoonlik sommer bietjie met Bewell se olyfsproei dat hulle nou nie vas sit nie. Hulle het die botter en die olie. Maar mens weet nooit wanneer die pan een slechte dag het nie. Jy meen die pan is ook soos 'n vrou. Ja, she could have a bad hair day. Ja, precies so. Dan pak ons ons pakkies lekker op. En ons bak hulle dan teen 180 grade vir so 10 minute. So dit gaan regtig lekker vinnig. As jou ma nou klaar op pad is, dan slaan jy dit gou-gou vinnig aan die gang en dan dink jy het hard gewerk die hele dag. Nou ja, toe haal vir ons daai eindproduk daar uit. Ek gaan hierdie net hier uithaal. Sê? Dat ek net daai daar so neersit. Dan haal ons nou ons koekies en dit is dan nou hoe hulle lyk as hulle dan nou hulle 10 minute klaar gebak het. Kom ons kyk vir gou daai gesmelte kaas. Zij. Verstaan jy, snij vir ons bykie een daar so oop. So dan moet jylle nou maar net mooi van die pan afhaal, jy kan sommer hoor, hulle is so lekker crispy as jy hulle drek. En dan kan jy hom nou, jy hoef hom nie deur te snij nie, maar dit is nou vir my lekker, dan laat staan ek hulle nou gewoonlik so oop en dan kan jy nou lekker die kaas, jy sien hoe meer kaas jy nou insit, hoe lekker dit trek het, daar kan jy sien hy trek nou so lekker. Ons had myself my moed verskoon om te proef of alles reg is voordat ons vir die rest van die gasten gee. Gaan na grounded@echo.co.za vir meer inligting en na bewell.co.za. Dankie Lana Dien. Dankie. Cheers. Dankie.